Hallo, hallo. Ek gaan 'n bietjie vir julle bid vandag. Jesus seën almal wat na hierdie video kyk. Here, ek bid dat U hand van liefde en kompassie op hulle sal wees. Here, wys U self vir hulle, soos wat daar geskryf is in die boek van Isaia. Eternal Father. Dit is so mooi om te weet dat God ons Papa is. Hy is ons Vader vir ewig en ewig. Jy weet, so as jy vandag na God kyk, moenie kyk na hierdie kwaad man in die lug nie. Weet jy, moenie, jy weet, wat 'n bliksemstraal het wat reg is om jou te bliksem met daai straal. Weet jy, God het ons gemaak. Hy is ons Papa. En hy's baie lief vir jou. Hy's lief vir jou en hy wil hê jy moet met hom sit, met hom praat. Moenie bang wees vir hom nie. Is goed om die vrees van die Here te hê. Dis 'n heilige ding daai. Maar jy moenie vergeet nie, die Here is ons Vader. En jy kan na hom toe kom vandag en hy staan met oop arms en hy sal jou ontvang. So moenie laat sonde jou vashou of jou weghou van God af nie. Jy weet, die duiwel kan nie, cannot kill a dead man. As jy klaar dood is, kan hy niks doen nie. En soos wat die Bybel sê, ons is saam met Jesus gekruisig. Ons gaan saam met hom in die kruis dood. So die duiwel het niks hou vas op my nie en hy het niks hou vas op jou nie. Jy is vry deur die liefde van Jesus. So kom na jou Pappa toe vandag. Hy's nie 'n wêreldse vader nie. Jy weet, die wêreldse vaders maak maar baie foute. Hoe ouer ek geword het, het ek maar ook besef my ouers eet ook nie hulle groente nie. So, maar Jesus seën vir julle. Kom, moenie laat enigiets jou vandag weghou nie. Here, seën hulle wat vandag kyk. Sit U vuur, U liefde en openbaar U self meer vir hulle in Jesus naam. Amen. Lekker dag vir julle.